As jy vandag 'n kruis sou sien, sou jy waarskynlik dink aan 'n oorwinning. In die Romeinse wêreld was dit 'n simbool van vernedering, die manier waarop die ryk sy vyande stil gemaak het. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe. Ons kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, daar waar ons bly, werk en speel. Maar toe God self aan so 'n kruis hang, verander die betekenis vir altyd. Wat eens die plek van nederlaag was, het die troon van oorwinning geword. En vir baie mense is die kruis 'n soort transaksie. Jesus betaal, ons word vry, die skuld is af. Maar kyk dieper. Die kruis is nie 'n rekenkundige oomblik nie. Dit is 'n liefdesoorlog. Nie 'n betaling nie, maar 'n oorwinning. Nie 'n kontrak nie, maar 'n konfrontasie met alles wat boos, brutaal en gebroken is in hierdie wêreld. Kolossense 2 vers 15 sê Jesus het aan die kruis die owerhede en magte ontwapen. Met ander woorde, die kruis is die plek waar liefde sy grootste vyande in die oë kyk en wen. Natuurlik nie deur geweld nie, maar deur selfopofferende liefde, nie deur te slaan nie, maar deur te vergewe, nie deur mag te wys nie, maar deur mag prys te gee. Dis die groot omkeer van die evangelie. Die koning regeer deur te sterf en hy oorwin deur te dien. En dis waarom die kruis nie net die begin van geloof is nie, maar die blou druk vir hoe ons leef. Nou by SA Gemeente sê ons is die nommer 1 netwerk vir jou lewe en ons hoop jy is die nommer 1 netwerk vir ander se lewens. 'n Netwerk wat leef uit die ritme van hierdie oorwinning van liefde. Ons glo as God se grootste mag op Golgotha liefde wys of liefde was, dan is liefde ook ons grootste krag vandag. Ons oorwin nie deur te wen nie, maar deur te dien. Ons wys Christus se oorwinning nie deur triomfantlikheid nie, maar deur teenwoordigheid, deur mense op te tel, wonde aan te hoor, onreg aan te spreek. En elke keer as jy vergewe waar jy kon terugveg, elke keer as jy gee waar jy kon hou, elke keer as jy dien sonder erkenning, deel jy in daardie oorwinning wat aan 'n kruis begin het. Want dis die geheim van sola Christus. God het nie net iets vir jou gedoen nie, hy het iets in jou begin. En die wapen waarmee hy die wêreld verander, is steeds dieselfde, 'n eenvoudige, onstuitbare liefde wat eenvoudig nooit opgee nie. Tot môre, mooi loop.